Plus Rian môre gekom en ons het net ons. Ah. Oh. Jy's nie deel nie, is dit die klets? Rian kry die boks. Skeer hom. Skeer. Nee. Hoekom? Wat gaan hy vir effek? Spinnekop. Nee, met die mes op. Dan met Rian wat maak van ons. Waar? Waar is die papier is onder man? Waar moet dit op? Mag hy trek net daai deur en maak hom op. Ja, maar daar staan jy bij. Dat is wel, hy is een weg. Ach, my donder. Nice stuff, ja. Ik heb die afgeneem hier. Ja, dat is wel. Bijna, dat is wel. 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 Waar jy was, toe jy die van foto's afgeef, was dokter. Ja, ek kon nie vir julle sê, en dan saam met haar dokter. Nee! Ek weet dis van waar. Ek weet ook hoe hy laat was. Toen sy al die tyd gaan sonder kyk. Ja! Gelukkig. Oh, dit is die beste, beste, beste. Beste, beste, beste. Ah, sy, dit was nou baie oulik nie. Baie jolig. Zwarte haren, blonde haren.